Ons lees die inleiding vir die maand van Augustus uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif is beklee julle. Klere vertel baie van 'n persoon. 'n Kroon en mantel weerspieël koninklike luister. 'n Soldaat in sy uniform met medaljes op sy bors roep onverskrokkenheid in lewensgevaarlike situasies op. 'n Wit oorjas en 'n stetoskoop om 'n dokter se nek vertel van ure se toewyding en diens. 'n Staatsman se kleredrag lyk anders as die van 'n sportman of 'n popster. Loslid ontspanningsdrag verskil van werksdrag en formele aandklere. In die Bybel leer ons mense ook deur hulle klere ken. Aaron, Simson, Dawid, Goliat, Johannes die Doper, Jesus, konings, onderdane en skaapwagters. In Romeine 13 vers 14 kom Paulus se uitnodiging: beklee julle met die Here Jesus Christus. Aldus die Bybel in Afrikaans 3353 vertaling. Ander moet aan ons kan sien dat ons aan hom behoort. Ons moet soos hy lyk. Ons identiteit word nie deur uiterlike kleredrag bepaal nie, maar deur ons verbondenheid met Christus. En dit straal van binne af. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.